Goeiedag, liewe vriende, baie welkom by nog 'n lesing uit die boek Efesiers uit. Dis ons 11de lesing vandag. En voordat ons begin, kom ons sluit ons oë. Ons dankie ons Hemelvader vir u woord en ons dankie vir die geïnspireerde manne wat hierdie woord geskryf het. Terwyl ons uit hierdie brief uitstudeer, vra ons dat u ons sal seën. In Jesus se naam. Amen. Nadat die eenheid tussen Jood en heiden in die vorige verse beklemtoon is, gaan Paulus nou 'n bietjie verder. En hy praat oor hierdie nuwe identiteit. Nou is hulle nie meer heidene en Jode nie. Hulle is ook nie heidense Jode of Joodse heidene nie. In hierdie nuwe eenheid wat gevind word, is hulle Christene. 'n Nuwe identiteit. Paulus skryf oor hulle as volg. Hy sê, so is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God, gebou op die fundament van die apostels en profete, terwyl Jesus Christus self die hoeksteen is, in wie die hele gebou goed saamgevoeg, verrys tot 'n heilige tempel in die Here, in wie julle ook saam opgebou word, tot 'n woning van God in die Gees. Alhoewel dit nie hier so genoem word nie, praat Paulus van die kerk, die nuwe Christenkerk. En in hierdie teksgedeelte gebruik hy 3 illustrasies om te verduidelik wat en wie en hoe die kerk nou is. Eerstens gebruik hy, 'n mens kan seker maar sê, 'n politiese verduideliking. Hy sê, julle is nie meer vreemdelinge en bywoners nie, nou is julle medeburgers. Waar die heidene voorheen as buitestanders gestaan het, staan hulle nou nie meer as vreemdelinge teenoor die Jode nie. Hulle is ook nou burgers van 'n nuwe koninkryk. Soos een skrywer dit gesê het, die heidene kom nie nou in God se koninkryk in met 'n paspoort nie. Daardie paspoort, die besnydenis. Nee, die heidene het nou volle burgerskap papiere om te wys dat hierdie hulle tuiste is. Paulus sê vir hulle, hier is nou 'n nuwe nasie as te ware, 'n nuwe volk, die Christenvolk, beter bekend as die kerk. Sy tweede illustrasie wat hy gebruik om die kerk te beskryf, sê hy, so is julle dan huisgenote van God. Gelowiges is nie net burgers van die koninkryk van God nie, hulle raak ook deel van een familie. In 'n koninkryk mag daar dalk nog ongelykheid heers. Daar mag werkers wees, daar mag slawe wees, daar mag vrymense wees, daar mag heersers wees. Daar's dalk ryk en arm. Maar in 'n familie is almal gelyk. Die wat in Christus is, word reg deur die Nuwe Testament as kinders van God gereken. Hierdie titel is basies ongekend in die Ou Testament. Dit sê dat ons is nou in Jesus Christus deel van die familie, deel van die gesin van God. Wat 'n voorreg is dit nie om as Vader, die God van barmhartigheid, liefde en omgee en genade te hê nie. Maar daarmee saam met hierdie voorreg om as kinders van God te wees, kom daar ook verantwoordelikhede. Verantwoordelikhede in hierdie gesinsopset. Verantwoordelikhede om medegelowiges aan te sien vir hulle eie status as kinders van God. Jy sien, dit is hoekom ons broers en susters is. Almal gelyk voor God ons Vader. Ongeag wat ons stand in die kerk mag wees, ongeag van ons ekonomiese welstand, of ons ras, of ons geslag, of selfs ons minder belangrike geloofsverskille wat ons mag hê, is dit so dat die wat in Christus is, nou almal deel is van die familie van God. Alhoewel ons die voorreg het om die kinders van God te wees, het ons die verantwoordelikheid om ander ook te behandel soos die kinders van God. Die laaste illustrasie wat hy gebruik om hierdie nuwe groep as te ware te beskryf, is die illustrasie van 'n gebou. Meer spesifiek die van die tempel. Hy sê, gebou op die fundament van die apostels en profete, terwyl Jesus Christus self die hoeksteen is, in wie die hele gebou goed saamgevoeg, verrys tot 'n heilige tempel in die Here, in wie julle ook saam opgebou word tot 'n woning van God in die Gees. Meeste aandag word aan hierdie illustrasie gegee. Die tempel was nog altyd
die woonplek van God. Dit was nog altyd gesien as die plek waar God homself tuis maak. Deur die Ou Testament word God se teenwoordigheid ervaar in die tempel. Maar nou sê Paulus, is daar 'n nuwe tempel. Die tempel in Jerusalem is nie meer die tempel waar God bly nie. Sy woning is nou in hierdie heilige tempel. Die kerk, nie meer as 'n gebou nie, maar nou as 'n gemeenskap van gelowiges, as 'n volk, as 'n familie, is nou die tempel. Paulus maak 3 stellings oor hierdie tempelgebou. Hy begin eers deur te sê dat hierdie tempel is gebou op die fondament van die apostels en die profete. Baie belangrik vir enige gebou is om 'n goeie fondament te hê, om seker te maak dat hierdie gebou gaan nie in mekaar val nie. En Paulus sê dat hierdie nuwe gemeenskap wat met 'n gebou vergelyk word, is gebou op die fondament van die apostels en die profete. Die apostels, die Nuwe Testament skrywers, en die profete, die Ou Testament skrywers. En dus verwys Paulus na die Heilige Skrifte. Hy sê hierdie nuwe geloofsgemeenskap, die kerk, word gebou op goeie Bybelgebaseerde geloofsoortuigings. Jy sien, die apostels en die profete, dit is wat die fondasie lê vir dit wat die Christenkerk moet glo. Dit is ook wat die hervormers, die sola scriptura, lese laat aanneem het. Dat die Bybel en die Bybel alleen. Hy gaan verder deur te sê dat Jesus Christus self die hoeksteen is, in wie hierdie hele gebou goed saamgevoeg word. So alhoewel die fondasie die skrifte is die hoeksteen Jesus Christus. En elke steen wat verder gelê word, weg van hierdie hoeksteen af, moet oplyn met die hoeksteen, wat uiteindelik die hoofsteen van hierdie gebou is. Jy sien, in Jesus Christus word die kerk bymekaar gehou. Elke steen wat verder by hierdie gebou gevoeg word, moet in die hoeksteen Jesus Christus geanker wees. My vraag vandag aan u, is u geanker in Jesus Christus? Hy sê elke individuele steen word gebruik om hierdie gebou te bou. Jy en ek. Hy sê in wie julle ook saam opgebou word tot 'n woning van God in die Gees. Elke steen in hierdie gebou het sy plek en hierdie tempel, hierdie kerk word konstant ontwikkel en uitgebou soos nuwe individuele stene bykom. Dit is nie 'n proses wat ooit tot vervolmaking sal kom solank ons op hierdie aarde is nie. Daar is ontwikkeling van die kerk. Daar is groei in God se koninkryk. En jy en ek het elkeen 'n plek as 'n bousteen in hierdie kerk. So word die teenwoordigheid van God dan nie meer gevind in die tempelgebou in Jerusalem, beskore vir slegs die Joodse volk nie. Dis nou 'n kerkgemeenskap. Dit is God in jou en in my lewe. En hy's daar teenwoordig en hy het sy blyplek gemaak in ons deur die Heilige Gees. En nou is dit oop vir enige iemand om deel te raak. Geliefdes, wat 'n groot voorreg is dit nie, om in hierdie nuwe land, die koninkryk van God, burgerskap te kan hê. Om deel te kan hê van die familie van God, met sy voorregte en verantwoordelikhede. En om 'n bousteen te wees in die blyplek van God. Geanker in Christus, gebou op 'n stewige fondament. Kom ons bid saam. Here, ons sê vir u so dankie. Dankie vir hierdie paar verse, wat ons herinner daaraan dat ons deel is van 'n nuwe land. As dinge in ons eie land skeefloop, nie goed gaan nie, dank ons u dat ons deel is van 'n groter koninkryk. Ons dankie dat ons deel is van 'n familie. 'n Familie waar ons die wonderlikste voorregte, maar ook verantwoordelikhede het teenoor ander familielede. En ons dankie dat ons deel kan uitmaak van hierdie gebou. Dankie dat ons 'n fondasie het waartoe ons kan teruggaan, u woord. Dankie dat ons geanker kan wees in Jesus Christus. En dankie dat daar plek is vir elke bousteen, elke een van ons. In Jesus se naam. Amen.